Goeiemôre en weer eens baie welkom saam met ons by ons oggendoordenkingtyd waar ons praat oor die genesingspad van Paasfees tot Pinkster, die opstanding, hemelvaart en die pad van PTSD wat die Here net help dat sy disippels gesonder word. Ek weet nie van jou nie, maar ons hanteer groot goed. En ekskuus, elke oordenking is dalk bietjie langer as waaraan jy gewoond is. Maar dit is net vir my so belangrik dat ek en jy sal gesond wees en reg wees vir Pinkstertyd. Dis net, ons moet vol word van die lig en die lewe van die Heilige Gees en hierdie seer donker wêreld 'n verskil te maak. Vandag sin is net so groot beginsel. Ons het al daarna gekyk, maar hy gaan bietjie dieper. Johannes 20:27. Daarna sê hy vir Thomas, toe hy aan Thomas verskyn het ook: "Bring jou vinger hier en kyk na my hande, en bring jou hande en steek dit in my sy, en hou op ongelowig wees, maar word gelowig." Die beginsel van Jesus se kant af is, wys jou wonde, maar ek wil dit verder vat. Wys jou wonde meer intiem. Jy sien wat ek daardeur bedoel is, ons praat baie keer oor ons wonde, maar ons praat bolangs en ons praat nog aggressief en ons praat nog, ons is nog fight sterk en die ou het dit aan my gedoen en daai dokter het daai fout gemaak en ek gaan hom sue en daai werksplek en daai dit en daai dat en ons praat nog baie sterk oor ons wonde. Partykeer moet jy broos en intiem oor jou wonde praat. Partykeer moet jy sê, kom nader. Ek wil jou goed vertel wat met my gebeur het, wat niemand weet nie. Waardeur ek is, nog nooit daaroor gepraat nie, maar ek wil dit intiem met jou deel om jou te help en om my te help. Want hoor mooi mense, jou wonde help ander mense. Jou wonde help jou en ander, altyd. So Jesus vat dit so een treetjie verder. Hy het al sy wonde vir die ander disippels gewys en daar's 'n paar stories daaroor rondom kos, ons gaan daarna kyk. Maar nou Thomas het nie geglo nie. Hy sê vir Thomas, Thomas, kom nader, kom nader, kom hier na my bors, na my hart toe, na my hartklop toe. Hier's my wonde en ek wil jou omvou met hierdie wonde. Daar het iemand eendag gesê, dit gaan net Jesus wees wat eendag in die hemel nog skaars het. Ons almal se wonde gaan gesond word. Jesus gaan nog met sy skaars in die hemel sit om ons te omvou en sê, jy's 'n gebroke mens en ek het jou gered. Mens, ons is gebroke. Ons almal het wonde. En ek en jy moet 'n groep kry, mense kry, vriende kry met wie ons baie meer intiem kan wees oor ons wonde. En wanneer jy dit doen, word jy gesond en jy help iemand anderster om dalk ook gesond te word. Kom ons leer by Jesus. Ons leef met ons wonde. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir Jesus se voorbeeld om Thomas in te trek, nader te bring rondom die wonde. En Here, ons het al daaroor gepraat. Dit is so moeilik. Ons trots, ons egos, ons vrees, ons skaamheid, hou ons weg daarvan. Maar Here, ek bid vandag, maak ons bold om ons wonde te leef en te wys. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie liewe vriende, sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.